Kyk hoe dat die voeltjies vlieg, sommer so hoog daarbo. God laat al die voeltjies vlieg, hoog daarbo. Hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly en my nie bekommer nie. Hy's by my. Kyk hoe dat die lelies groei in die veld, o so mooi. God laat al die lelies groei, o so mooi. Hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly en my nie bekommer nie. Hy's by my, hy's by my. Matteus 6 vers 25 en 26. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer werd as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Dankie Lulu, dit was nou regtig baie mooi. 'n Ware lewensles. My gunsteling dier is 'n voeltjie. Wat is jou gunsteling dier? Ek hou van paddas. Hulle is so groen en grillerig. Ha ha ha.